Hey, stop, stop, stop. Ons moet hierdie ding ondersoek. Ons weet hulle smokkel drank en sigarette. Jy dink ons is stupid. Kom, ons eers kyk, wag. Ons hierdie goed vol gaten steek. Wat sal ons sien? Jy kan blij wees. Jylle dink ons jylle in ons naam een gat maak. Oké, kom, trek die map op jy. Wat hierdie poepel deur gaan.